Vriende, ons lees in die goeie woord van ons Here in 2 Korintiërs 7 vers 2: Maak vir ons ruimte in julle harte. Ons het niemand onreg aangedoen nie, ons het niemand benadeel nie, ons het op niemand voordeel behaal nie. Wanneer ek hierdie teksvers lees, is dit daardie eerste gedeelte van hierdie vers wat onmiddellik my aandag vasvang. Maak vir ons ruimte in julle harte. Sommer so uit die hart, uit die mond uit. Het ons nog verruimde harte vir mekaar? Sien ons mekaar nog raak? Of het ons so vasgedraai geraak, so na binne gekeer geraak, as gevolg van ons eie omstandighede, ons eie seer en swaar, dat ons mense, ander mense rondom ons glad nie meer raak sien nie? Of het ons dit so gemaklik en so gerieflik dat ons nie meer sensitief teenoor ander mense en hulle behoeftes is nie? Ja, het ons nog verruimde harte? Het ons nog hierdie innige tederheid en ontferming teenoor mense, soos Jesus gehad het? Ons lees daarvan in Matteus 9 vers 36. Toe Jesus die skare gesien het, het hy hulle innig jammer gekry, want hy het gesien dat hulle sonder versorging en beskerming was, dat hulle as te ware so skape sonder 'n herder was. Het jy en ek nog 'n hart vir mense, 'n verruimde hart vir mense, altyd plek vir nog iemand met wie ons die liefde en die lafenis van die genade van ons God kan deel?